Welcome to A Happier You with me, ekjyonspodcast. In this episode, we're going to address something that I believe has become a bigger and bigger problem as time goes on. And if we don't address it now, it will take over your whole personality. Hulle sê in Afrikaans, vang die onkruid voor dit wortel skiet. And that is your stress and worry levels. That does manifest in everyday anxiousness and nervousness. Ek wil nie hê jy moet so geworry deur die lewe gaan nie. Niemand verdien om so te lewe nie en ek was daar, baie normaal. Maar kom ons kyk wat ons kan doen. So let's look at the two, stress and worry. If you know me, you know that I love definitions because we need to know exactly what the words mean that we choose to use. Stress is defined as a natural response your body has to a perceived challenge that results in worry and anxiousness about a potential threat or challenge. Nou ek dink van kleins af, is ons geleer dat stres iets is wat ons teen alle koste moet vermy. Moet net nie stres nie, maar dit dien actually 'n doel. Jy sal nou hoor hoe cool stres eintlik geskape is. Stress is usually caused by external factors or triggers. Worry is then your mind's response to the trigger that could result in a feeling of constant anxiousness or unease that you carry with you. So vir die doel van vandag se gesprek, net sodat ons weet waarmee ons deel, is worry 'n resultaat van 'n stresfaktor wat jy waarneem teenoor iets wat jy belangrik genoeg ag om te beskerm. Your mind is constantly responding to things that happen around you, aka external factors. Now that response of alertness or stress serves as a weapon of defense towards a situation. Defense, beskerm. Towards a situation that we perceive as dangerous to either our physical state, also the safety of our loved ones, or our current lifestyle or dreams that we have for the future. As ek iets het waarby ek wil uitkom, as ek 'n ideaal het of 'n droom wat ek wil bereik, as iets dit verhinder of verhoed, dan is dit problematies. Dan is dit iets waarop jou brein gaan reageer. Want jy het 'n ideaal geïdentifiseer en as iets jou gaan keer om daarby uit te kom, gaan jou brein natuurlik daarop reageer. Hy gaan vir jou sê, oeps, hier is 'n probleem. Wat gaan ons met hierdie probleem doen? And I would argue that some level of stress is needed, right? To help us tread carefully and make decisions that will result in you achieving your goals or avoid a situation that could possibly harm you. Maybe at this point in your life you want to avoid a specific person because they caused you some sort of pain in the past. The fact that you want to avoid that person is an indication of your mind protecting you from a repeated painful experience. Jou brein onthou wat daai persoon aan jou gedoen het. So as daai persoon weer opkom rondom jou, waar ook al, gaan jou brein jou daarteen probeer beskerm. En hy gaan sê, hier is 'n geleentheid om te stres, this person is a threat to our mental health, our emotional well-being, so we want to avoid it. Now tell me if it's just me, but my stress and worry levels have gone through the roof over the past few years. I decided to just write down some of the things that I worried about this week, en moenie vir my lag nie. Party van hierdie goed klink regtig stupid, en party is actually legit. But they're all very real to me. Okay, en ek dink dis dalk hoe jy ook oor jou stresfaktore voel. Daar's dalk mense in jou lewe wat vir jou sê, hoekom worry jy daaroor? Dis nie 'n probleem nie, dis nie so erg nie, maar dis vir my real. So number 1, what will happen if I don't go to the gym 3 times this week? Like legit, I was worried about losing my strength, that I won't be able to squat what I used to squat. Number 2, what will we talk about with my cousins when we go and visit them for the first time in a while? It was a lovely day, by the way. Afterwards, I realized, there was nothing to be worried about. Point proven. Number 3, I was super stressed about my dog's eczema because I care about the dog. Number 4, my podcast performance. What if I can't stick to my budget this month and I end up on the streets? Number 6, I had to record a video at work, right? Portraying my personality like an interview kind of thing. I freaked out about the outfit that I should wear because how are people going to perceive it? Number 7, will I be able to fall pregnant when I actually want to? I worried about my brother. Is he happy in life? And number 9, I was stressed about my parents' safety back in my hometown. Maybe is een van daai jy ook gewees hierdie week? Ek is seker jy het ook al by jouself opgetel dat jy meer angstigheid as tevore ervaar. Tell me, does this sound familiar? You sent a person or a friend or whoever a text message. Jou baas. Text jy jou baas?
Must be nice. And they blue-ticked you. Ek haat dit, moet my asseblief nooit blue-tick nie. And now, somehow, you convinced yourself that you did something wrong. Or they found out that you gossiped about them. Don't do that. Now you're convinced about everything else, all the worst case scenarios, except for the simple answer that they're just busy. Your mind is so conditioned to overthink into a worst case scenario every single time. So you start stressing about even the smallest things. I read a book, I'm busy reading a book. It's called No Such Thing as Normal. And the author said the following, and it's exactly how I feel. It's about the things you worry about. No issue is too small for my brain to latch onto and feed until it turns into a source of anxiety. 'n Issue laat jou stres. Jy feed it, jy dink daaroor, jy overthink dit, and it turns into a source of anxiety. Adulting is hard, face it. Buiten angstigheid, jy weet, is dit ook asof ek ander emosies in oormaat ervaar aan die ander kant van 25. Jy weet, soos anger, sadness, en soms net vir die kleinste ongerief. Dis vir my weird, en ek weet nie van jou nie, maar ek wil graag weet hoe om dit beter te kan hanteer. Alhoewel ek saamstem dat hormone vir mans en vroue 'n rol speel soos ons ouer raak, glo ek wel vas dat as ons na ons besluite kyk, ons sal kan sien wat die redes is hoekom ons so vinnig triggered raak. En dit voel asof ons soveel emosies so maklik alles op een slag ervaar. Dit kan super overwhelming raak, hoor. So I did some digging here. And here's what I found as to why we are so emotional in 2024. Ek het gedink, ek's maar net 'n pussie en ek moet maar net my big girl pants aantrek, want daar was baie mense wat voor my deur oorloë gelewe het en hulle die lewe baie harder as ek gehad. En dis actually waar. En ook gedink dat 'n groot deel van groot raak is die besef dat jy maar bietjie gaan moet toughen up. Seriously. Daar's waarheid in al twee daai. Maar in moderne tye word ons as mense oorlaai met nuus, social media, die druk om te presteer, finansiële uitdagings, you name it. En al daai eksterne invloede beïnvloed eerstens ons selfbeeld, ons persepsie van ons eie self-worth en ons persepsie oor ons potensiaal. En tweedens dra dit op 'n massiewe skaal by tot hoeveel ons kan hanteer voor ons anxious raak. Ons emotional capacity is baie min of klein. 'n Voorbeeld wat ek nogals komieklik vind. Dit het nou die dag met my gebeur. En toe besef ek dit. Toe ek so, ek moet dit vir jou vertel. Okay, so eers like jy 'n spesifieke influencer se bikini foto. Ek sê dit so want ek hou nie van die woord influencer nie. Anyway, ons gaan voort met die gesprek oor 2024, so it's relevant. Die eerste keer wat jy die spesifieke influencer se bikini foto sien, great, scroll along, cute. Tweede keer, annoy dit jou. Jy so, ag nee, nie alweer nie. Derde keer wat jy haar mooi lyf sien, begin jy wonder of jy nie dalk ook so moet probeer lyk nie. Ever been there? Vierde keer, oortuig jy jouself dat jy 'n mislukking is. En dan die vyfde keer as jy so 'n foto van haar sien, is jou capacity net op. En jy voel vet, jy's kwaad, jy's worried oor jou eie lyf en anxious sommer oor jou hele toekoms. En dan unfollow jy haar. Good for you. Verwyder sulke stresfaktore uit jou lewe uit, is ook 'n goeie idee. Maar dan elke keer daarna, as jy op iemand anders se foto op die internet afkom, een wat bietjie lyf wys, selfs al is dit die eerste keer wat jy daai persoon se foto sien, is jy sommer annoyed, sad en worried, alles op dieselfde tyd. Jy verstaan jou tolerance voor jy uit 'n plek van emosie reageer, het verander in 0. Want dis hoekom ons so vinnig die woorde gebruik soos ek kan nie meer nie, of ek wil nie meer nie. Dis asof ons dit nou al hoe vroeër begin sê, want jou tolerance is net gone. Soos my geduld met incompetent mense, met padvarke, met myself, met my ouers, met my man, met my werk en self my honde, word minder by die dag. That is a problem. Kom ons praat gou meer spesifiek oor worry. Daai gevoel van overthink en restlessness hier in jou chest. Waar kom dit vandaan, soos die regte oorsprong van worry? Hier's wat ek dink, en wat ek in myself raak gesien het, hoekom ek so maklik begin worry. Ek dink, die oomblik wanneer ek voel, asof ek nie meer in beheer is oor iets nie, of ek gaan nie beheer hê oor iets nie, begin ek daaroor worry.
Want ek kan nou nie meer realisties die uitkoms hiervan voorspel nie, want ek is nie in beheer nie. Byvoorbeeld, as iemand dalk iets sê of doen wat jy nie verwag het nie, jy kon nie daai persoon beheer het nie. Jy dalk nie beheer oor die vooruitsig van iets wat gaan moet gebeur by die werk of by die huis nie. 'n Taak wat jy moet aanpak, wat vir jou gegee is. En daai dinge is gewoonlik as gevolg van eksterne faktore, of besluite wat in die verlede geneem is, of deur jou of deur iemand anders. En nou, 2 years down the line, 3 maande na die tyd, 'n week na die tyd, nou is dit buite jou beheer, en nou het dit in iets anders ontaard. Neem gou 'n oomblik, né, en onthou die vorige keer wat jy aan iets gedink het wat jou laat worry het, of wat jou 'n bietjie anxious laat voel het. Wanneer was dit? Probably 5 minute terug. Dit kon iets te doen gehad het met jou werk, met jou partner, met jou toekoms, met jou kinders, met jou honde, met jou gewig, met jou voorkoms, met jou geld, so many things. Alles valid concerns 10-1. Maar hoor hier, ek quote graag vir ChatGPT. Ek wou net hoor wat sê hierdie masjien oor emosies wat mense ervaar. Dit sê die volgende: When we worry about something, we mentally place ourselves in a realm that does not exist. Ons worry oor iets, né, en imagine reeds die worst case scenario, en ons skep in ons kop 'n uitkoms wat nog slegs in ons verbeelding leef. En dit is dan die plek vanaf waar jy operate. Dit is nogals my redelik powerful, soos hoe groot rol jou verbeelding speel, want jy worry oor dit wat gaan gebeur, of dit wat nou gebeur het, wat gaan die gevolge daarvan wees. Daai is alles future tense, reg? So as jy imagine iets gebeur, of jy dink aan moontlike uitkomste, of moontlike gevolge, besef het gou dat daai net in jou imagination lewe. Dit is nie 'n realiteit nie, dit is in jou kop. En enige besluite wat jy dan van daai oomblik afneem, is dan vanuit 'n plek wat net in jou verbeelding leef. Het jy geweet jou brein, ken nie die verskil tussen physical reality en made-up fictional thoughts nie? Dis nogals interessant. Wat jy dink is wat jou brein glo. Dis hoekom hulle sê jou gedagtes is so powerful, want wat hier binne aangaan is die realiteit vir die brein en is die plek vanaf waar hy besluite gaan neem. Ons sal nog eendag in 'n later episode gesels oor presies dit, hoe positiewe gedagtes ook dan 'n goeie plek is om vanuit te operate. So miskien is dit dan 'n goeie idee as jy oor iets begin worry om jou kop met positiewe gedagtes te vul, want dit is die plek vanaf waar hy besluite gaan neem, vanaf waar jy besluite gaan neem. Want hy kan nie onderskei tussen realiteit en nie realiteit nie. Maak dit sin? Dis vir my nogals cool, dis iets huge wat ek besef het. There's a philosopher called Alan Watts, and he made the comparison that worrying about something is like sitting in a rocking chair. It gives you something to do, but it gets you nowhere. Jy sit en daar en leef in hierdie verbeelding van jou, ek worry, maar waarheen gaan jy? Wat 'n doel dien daai worry van jou? Nou sê jy dalk vir my, ja Minke, but what if what I'm worried about right now is actually something that I have some control over? Dan sê ek vir jou, die rede hoekom jy worry daaroor, is omdat jy staat maak op jou vermoë om die situasie te kan hanteer en te manipuleer om by jou ideale te pas. Die lewe en die mense om jou is so onvoorspelbaar, maar jy kan jou gedagtes beheer. Hier sou jy dit gaan doen. We should try not to place our trust in our ability to control a situation or a person, but shift your focus to place your trust in your ability to change and adapt to any and every situation, to a life that's ever changing. As jy weet jy's nie in beheer van hierdie situasie nie, plaas jou vertroue in jou vermoë om te kan aanpas by wat ook al volgende gaan gebeur. As jy jou brein kan vertel dat jy aanpasbaar is, eerder as dat jy konstant in beheer is, sal hy jou glo en resultate dan daarvolgens interpreteer. Dis vir my baie belangrik, want bekommernis kan 'n gewoonte raak. En weet jy hoe moeilik is dit om 'n gewoonte te breek, veral as dit so emosioneel is?
Net soos enige ander emosionele reaksie ook 'n gewoonte kan raak, kind of soos 'n default response to whatever is happening. Die eerste ding wat jy doen is jy worry. Hoekom? Hoekom kan jou eerste reaksie nie wees, okay, wat gebeur volgende? Calm and collected. Hoekom kan dit nie jou eerste reaksie wees nie? Ek kan nie aan 'n rede dink nie. Behalwe as jy gediagnoseer is met mental health challenges deur 'n professional person, maar as jy nie is nie, dan verstaan ek nie hoekom jou eerste response so verskriklik worry en stres moet wees nie. En as jy eers in 'n gewoonte kom van dadelik worry oor die uitkoms, verhoed jy stres om te doen wat dit bestem was om te doen van die begin af, en dis wat ons vroeër genoem het. Protecting you and motivating you to eliminate that which is making you worry and stress. Want die probleem kom in wanneer jy so worry, en wanneer jou worry so konstant en groot is, dat jy nie die kapasiteit het om aan 'n oplossing te dink wat konstruktief hierby gaan bydra nie. 'n Eenvoudige voorbeeld net gou oor hoe stres moontlik debilitating kan raak, en jou verhoed om stappe te neem, gaan ek net gou iets van myself nog vertel. As ek byvoorbeeld stres ervaar oor 'n episode wat ek vir hierdie podcast moet skryf, dan besef ek, okay, dit wat moet plaasvind is ek kort 'n episode. Een waarvan jy hopelik gaan hou om na te luister. It's missing. Daar's 'n tekort. So ek acknowledge die stresfaktor. Maar by definition moet my stres daaroor my dan motiveer om actually op my ster te sit en die episode te skryf. Maar as die stres en overthinking oor hoe jy hierdie werk van my gaan ontvang, en of jy daarvan gaan hou, as daai stres en overthinking te veel raak, is daar nie tyd of letterlik spasie in my brein om te dink aan hoe ek 'n goeie episode gaan maak gebeur nie. Baie eenvoudig, maar ek hoop dit maak sin. So the next time you find yourself worried or stressed, ask yourself this simple question. What purpose is my stress serving right now? Of worrying? Is it helping me to come up with a solution? Or is it motivating me? Or how can I spend my energy and the limited emotional capacity that I do have to either take action or trust in my ability to be adaptable? Iets wat my man vir my geleer het, hy sê altyd vir my, so, jy's nou gestres byvoorbeeld oor daai meeting wat jy moet hê. Okay? Ek praat baie oor werk, want ek dink baie van ons, dis 'n groot stresfaktor vir baie van ons. Daar's 'n meeting wat opkom, sê ek vir my man, ek stres, of ek worry oor wat gaan gebeur. Dan vra hy vir my, nou soos jy hierso sit, Menke, het jy alles in jou vermoë gedoen om seker te maak dat daai meeting goed verloop? Het jy voorberei? Ja, ek het voorberei. Het jy 'n reminder gestel om betyds te wees? Ja, ek het. Het jy petrol in jou kar gegooi om betyds daar te wees? Ja, ek het. En dan is sy reaksie altyd, jy kan niks meer doen nie. Weereens, so eenvoudig. En ek weet jy dink dalk nou, ja Menke, jy laat dit baie makliker klink, maar dit begin by klein aanpassings. En nou elke keer as ek in 'n situasie kom oor iets wat ek weet my gaan laat worry, vra ek net vir myself, het jy genoeg energie spandeer om jou kant te bring? As jy het, hou op worry. Daar's ook 'n rede, hoekom jy annoyed raak elke keer as iemand vir jou sê, calm down. Ek kan mos my broek bol. Maar ek sê jou nou, die oomblik wanneer jy jou gedagtes kan captive neem en redirect, sal jy sien hoe vinnig jy byvoorbeeld met oplossings vorendag kan kom. Ek verstaan dat jy nie noodwendig altyd in beheer is oor die eerste gedagte wat oppop nie, maar die verskil tussen 'n aanpasbare, gelukkiger mens en die wie se worry buite beheer is die persoon se vermoë om hul gedagtes te kan orden. Sien dit soos 'n filing cabinet. Okay, so here goes unhelpful thoughts, and here goes thoughts that could actually help in this situation. But I also do acknowledge that does take time. Learning how to control unwanted thoughts. And yes, elke persoon se geskiedenis speel 'n groot rol, but today is a new day for you to try and rewire your thoughts. If you struggle with crippling anxiety, it's always recommended to go and see a registered medical professional, just so that you know I'm not diagnosing you with anything. This is my disclaimer. That being said though, daar is iets soos general anxiety disorder. Redelik vague.
Dis 'n diagnose wat aan mense gegee word wat onder andere byvoorbeeld die volgende simptome ervaar: constant worry, restlessness and trouble sleeping. En honestly, ek moes dan al lankal myself in daai boksie geplaas het. Maar ek persoonlik verkies om nie 'n label op my worry te slap nie. Want so iets word vir my baie vinnig deel van my identiteit en 'n verskoning om nie te kan funksioneer nie. Ek probeer eerder daagliks my gedagtes submit aan die ideale ek, en ek glo dit kan 'n vertrekpunt vir jou ook wees. Just try it. As dit nie werk nie, go see a therapist. En natuurlik moet mense nie naïef deur die lewe gaan en net vertrou alles gaan altyd maanskyn en rose wees nie. Maar jou vermoë om die onvoorspelbaarheid en realiteit van 'n uitkoms te aanvaar voor dit plaasvind, gaan jou in staat stel om wanneer dit actually gebeur en nie net meer in jou verbeelding leef nie, om op die gepaste tyd die gepaardgaande emosies te kan hanteer. Want dan het jy actually nog die kapasiteit om hartseer te wees. Hier's 'n lekker praktiese voorbeeld vir jou om voor te kom in die lewe. Terwyl die res van die wêreld drown in worry, kan jy wen. Dit begin met klein geleenthede vir verbetering, soos ek vroeër gesê het. Ek wil net vir jou wys hoe almal 'n mate van stress/worry, unease ervaar. Ek het al baie mense in my lewe ontmoet en dan tweede keer wat ek hulle sien is ons nou 'n bietjie gemakliker en die persoon lyk so well put together, né? Hulle het hulle lewe agter mekaar. Maar as jy bietjie dieper delf, sal jy agterkom even daai persoon is bietjie anxious soms. As ek so, oh, nee, nie jy nie. Jy? Waaroor stres jy? Ons almal stres so nou en dan. Partykeer is myne buite beheer. So, net om jou 'n voorbeeld te gee, ek mors nou die dag sous op my hemp, right? My wit hemp, terwyl ek 'n wrap eet in die kar. Ja, ek weet, kar is nou 'n bietjie vuil. Maar toe kon ek nou kies om vir die volgende 30 minute in die kar rit 'n nooi te wees. Want hierdie turmeric en hierdie mayonnaise gaan nou my hemp vlek. En dan het ek hierdie gesprekke met myself. Dan sê ek soos, oh no, ek het my sous gemors. Dan sê ek vir myself, okay, maar wat wil jy moet ek nou daaromtrent doen? Wil jy stop hier op die N1? Gou stop en dat hulle jou freaking hijack? Of wat iemand jou plat ry? Wat wil jy nou daaromtrent doen? Toe sê ek net, okay, fine, I'll clean it when I get home. En dis asof iets in my brein net soos toe geswitch het. Instantly was ek nie meer annoyed of bekommerd oor die vlek op my hemp nie, want dit het nou gebeur. It is what it is. Volgende keer as jy opsien na iets wat moet gebeur en dit veroorsaak vir jou stres en worry, hoor my stem. It is what it is. May you be encouraged to not let stress and worry become a habit of a first instinct reaction and then allow that habit to become part of your character, but rather ensure that you realize the purpose that your stress is currently serving and how that could have a ripple effect on the rest of your day, your week, your month, and ultimately your life. As jou stres 'n doel dien wat bydra tot 'n konstruktiewe oplossing, gaan dit ook 'n positiewe ripple effek hê. Maar as jou stres jou toelaat om net in sirkels te hardloop die hele tyd want jy is frantic, gaan dit ook 'n ripple effek hê op al jou besluite going forward. Hierdie episode was nou 'n bietjie langer as die vorige een, but I so much enjoyed it. Okay, laat weet my bietjie wat jy dink, so daar's 'n comment section apparently op party platforms, which is great. Otherwise, I'll see you in the next episode. Kyk mooi na jouself. TTYL. Talk to you later. Okay, bye.